In die Tonelsportnuus gaan ons na die rugbyveld en 'n indrukwekkende wen vir die Springbokke die afgelope naweek. Hulle klop vir Frankryk en dit was in Parys met 32-17 en die volgende wedstryd vir die Springbokke is komende Saterdag. Hulle speel teen Italië en Italië wat ook goeie vorm wys op hierdie stadium en hulle het verras deur vir Australië die afgelope naweek te klop. So merkwaardige wen vir die Springbokke en aggeneem dat hulle die hele tweede helfte net met 14 spelers op die veld gespeel het en dit was nadat Lood de Jager 'n rooi kaart gekry het en hulle het in die tweede helfte met net 14 spelers op die veld met 19 punte teenoor 3 gewen, want hulle was rustyd nog met 14-13 agter. Die Franse het self 10 minute van die tweede helfte ook met 14 man gespeel na 'n geel kaart. Ook 'n goeie dag dan vir Siya Kolisi, dit was sy 100ste toets wat hy gespeel het, so 'n goeie wen om te onthou vir Siya Kolisi en ook die afrigter Rassie Erasmus, sy 50ste toets gewees as hoofafrigter. So daar's nog 3 wedstryde oor vir die Springbokke op hierdie Europese toer. Hulle speel natuurlik nou komende naweek teen Italië, dan daarna speel hulle 'n moeilike wedstryd teen Ierland en die laaste wedstryd, hulle 5de wedstryd, sal wees teen Wallis. So dit is sportnuus vir in die tonnel.